Goeiemôre, lede van EcoHealth. Daar's 'n spreekwoord wat sê dat kennis is mag. Die waarheid is eintlik dat kennis in aksie is mag. En dit is 'n baie groot faktor in natuurlike gesondheid. Dit help nie, ons het al die kennis en die boeke kennis, ons lees al die goed en ons doen al die regte dinge, maar ons plaas gesondheid nie in aksie nie. 'n Natuurlike gesondheid is aksie. Natuurlike gesondheid dwing jou om bepaalde keuses te maak tussen wat goed vir jou is en wat vir jou ook al lekker is. EcoHealth het besluit om deur ons dienste departement Saterdag, en ons sal die verskillende datums daarvoor aankondig, om 'n lewendige uitsending te doen van 10 tot 11 op Facebook en so ook op YouTube, wat ons gaan opneem, waar ons oor sekere bepaalde aspekte gaan praat. Ons nooi van julle uit om hiernatoe te kom, en dan die mense wat die dag ons besoek hier, gaan en soos die Engelsman sê, 'n voucher kry, waar daar sekere goed teen goedkoop pryse en party goed gaan verniet wees, en ek weet nie hoe dit werk nie, maar dit gaan vir jou die moeite werd wees om die lewendige uitsending hier by EcoHealth by te woon. Nou, dit gaan op Saterdagoggende tussen 10 en 11 plaasvind, soos gesê, lewendig uitgesaai, sodat jy dit altyd vir ander mense op die ver plekke van ons land kan uitwys. Alle siektetoestande, of 'n mens nou dit wil glo of nie, begin binne in jou spysverteringsstelsel. In die gesondheid van jou spysverteringsstelsel, by mans 38 triljoen selle en by vrouens 28 triljoen selle. Voed dit met voeding, met suurstof, met kos wat jou opbou of kos wat jou afbreek. En meeste siektes ontstaan binne in jou liggaam en kom nie van buite af soos 'n bose gees om jou te aan te val nie. Dit ontstaan binne in jou liggaam, jy vervaardig dit. En as ons in ons wil baie graag met by EcoHealth oor daai faktor praat met feite, sodat jy bewus is dat jy jou eie siektetoestande veroorsaak, en dit begin alles binne in jou spysverteringsstelsel. Nou, Waleska bied hierdie Saterdag ons eerste een aan. Sy gaan klem lê op slaaploosheid en op pyn en inflammasie, moegheid en ook oor swak motivering, eintlik lusteloosheid. En elke mens tref hierdie faktor iewerste in sy lewe. Gesondheid van die spysverteringsstelsel is die begin van natuurlike gesondheid waar jy sonder medikasie kan klaarkom, maar dan moet jy kennis wat ons kan bewys in aksie plaas om gesond te word. Ons sien uit om jou Saterdag te sien.